Jou daaglikse CLF inspirasie. Julle is nie alleen nie, want waar 2 of 3 in my naam saam is, daar is ek by hulle. Matteus 18 vers 20. Ons as mense wil so graag in beheer van ons lewe wees. Ons wil ons eie sake doen en self ons probleme oplos. Baie keer is ons te trots om ander mense te vra om te help. Ook vergeet ons dat ons 'n Here het wat ons so graag wil help. In hierdie teks sê Jesus vir ons om in sy naam dinge saam te doen, want dan is God by ons om te help. Ons moenie bang wees om vir ander mense te vra om saam te bid vir een of ander probleem nie. As jy voel iets moet gedoen word aan 'n probleem, vra jou Christenvriende om saam oor die saak te bid. Of dit nou die land se probleme is, of in jou gemeente, of wat ook al. Bid saam en God self sal daar wees om 'n oplossing te gee. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die versekering dat U daar sal wees as ek en my vriende of familie saam bid. Amen.